Kom ek wys vir u 'n shelter waar mense vir dae lank gebly het. En soos een hier sê, net gebede het hierdie mense aan die gang gehou. Mense as die mense deurloop, sit fisies laat die trane loop. En die boot net te hoor hoe val die bomme heeltyd en jy sit onder in die shelter. Jy moet wegkruip. Jy weet nie wanneer is dit jou tyd met jou kindertjies. Wanneer is dit julle tyd nie? Want iemand het ons land kom oorvat met hulle eie redes wat hulle gehad het. Sommer net soos hulle wil. Met kinders dood. Met ander mense dood. So onregverdig. Kindertjies. Sy goedjies wat hulle onder gehad het in die shelter. Toe is die toilet sê. Maar een plekje gemaakt het. Kijk daar. Hier in die donkerte. Ek maak nou een liggie. Moes hulle maar gesit het. Daar kan nie gaan melk koop kortie. Daar kan nie gaan pap koop kortie. En baie van hulle is so onder in die shelters doodgemaak. Baie het oorleef. En weer, so ek instap hier, sê die man, deur gebed. Dit is ons God, dit is Jesus Christus, wat mense op daardie is, redpek voor, ding van, risse. Mense, kom ek en jy bid, en soek God sy aangezig, en ons roep nie oorlog nie. Maar ons soek die koning van die konings. Iets van die shelters wat die onder het lig gestoor vir hulle kos. Maar mense in die dag en weke tyd tot die stofie gaat en daar nou dan draai die rookbo uit. Kom ons bid, laat ons nie ook in dit kom. Baie mense het so tot bekering gekom. Baie mense het so die ewigheid in. En hierdie mense sit met hierdie haat, hierdie verwerping, hierdie seer. En ek en jy moet hulle kom help. Daarom vraag jou. Meld aan by Speer International. Contact vir Rooie Straans by 082-789-550. Kom ons bou op, hierdie mense sit met seer, met skaars. Baie se kindertjies is dood. Ek moet nou eerlik sê, my moed het in my skoene vandag gesak. Daar's min dinge in my lewe wat my moed sak. Nou laas was het Vrydag en Saterdag. Of Saterdag en hierdie keer. Ek kom gisteraand klim ek net na 10 in Kyiv, in die hoofstad in Ukraine op. En ek kom ry 17 ure trip, ek dink 17 ure ja, met 'n bus. Maar ek moet sê, eerste keer wat ek so lekker op bus gery het, lekker beenspasie, die seats kyk mekaar uittrek van mekaar. So ek het nie so swaar gekry nie. Dit was lekker. Maar, niemand kan met my gesels sê, ek is uitgehonger aan geselskap, want die mense praat nie Engels, hulle praat net Russisch of Ukrainian. Maar, ek kom toe hier in 'n uur en 'n drie kwart voor die tyd aan, waar Andres vir my gereël het, want hy is nou op die trein, nou net uit die hoofstad uit. Hy is op pad na grens toe, en dan gaan hy na Oekraïense grens toe, en dan gaan hy van daar af Turkye toe, en ek gaan Dubai toe, en dan oral waar ons beweeg, moet ons die lig wees, en iets los, maar ok, dit nou daar gelaat. Ek kom hier aan, net voordat ons daar kom, wil ek nou een simkaart change, laat ek een Poolse simkaart insit, ek het een paperclip in my
Moonbeg. En met die, my paspoort is altyd in my Moonbeg. Nou, ek sit alles, ek kyk elke aand ook weer my datums, alles deur. Dat ek nie met die trik gevang word nie. Ek het al sleg oorgekom met sulke goed. Nou, maar op 'n call sit ek toe met my paspoort in my sak, maar ek sit die ander ding. Sit ek my Moonbeg vat ek en ek vergeet hom op die bus se bank. Net daar. Klim uit. Ek gaan gou met my sakke en toe ek het 3 swaar sakke wat ek dra. Ek gaan toilet toe, ek gaan kyk waar gaan ek sit. Ek sien hier's 'n plek wat 'n ou kan iets ligs eet en dan daar sit en wag vir die taxi. Ek kom sit toe daar en ek haal uit om my kaarte te kry, my bankkaarte, en die volgende oomblik sien ek, nou moet jy weet intussen het die bus gery is 15 minute, dis 'n groot bus, dis baie busse wat daar is, daai is flote busse, hulle het gery, en toe ek oopmaak my sak, sien ek, ek het my Moonbeg in die bus vergeet, daai, wat die koue jou so slat, wat dit voel jy, jy weet nie wat er kan doen nie, ek weet nie wat om te sê nie, jou, al my bankkaart is aan, dis fijn, ek het tamelike vas en gebed tyd gehad die laatste tyd, so ek kan nog tot woensdag, kan ek sonder kos bly, maar my bankkaart is aan, my ID is aan, my bestuurderslisensie, al die goed, en weet jy, ek sit daar, en ek sê net, Jesus, en terwyl ek dit sê, toe ek opkyk, kom stap hierdie busbestuurder in, hy kan nie Engels praat nie, en hy wys vir my, kom, hy wys vir my, hulle teruggekom, ek moet so toe gaan, die ander drywer is daar, hulle is 2 drywers, en daar staan hulle met my sakkie, mense, ek het weer agtergekom, God is nie spytvol nie, hy laat my nie werk hierdie hele maand, en vir ander as maande, en nou vergeet ek iets, en hy sit daar bo in die hemel, en sê, ag, laat hy my vergeet, lekker, laat hy vir hom kry nie, nee, God is nie spytvol nie, ek het dadelik, hulle wou nie iets gehad het nie, maar op my manier, hulle like sop, vir hulle elkeen 'n bak sop gekoop, hierdie mense eet verskrikkelijk sop, en, ja, ek is vanavond in Poland, ek wil net vanavond vir jou sê, jy gaan deur 'n krisis, jy het 'n probleem, God is nie spytvol, jy hoor my vanavond, as dit vir jou voel, het word uitgestel, of het kom jy by 'n punt uit die, ek gaan gou vir jou 'n paar tips gee, eerste, begin by jouself, want God maak jy foute nie, so begin eerste by jouself, en kyk bijvoorbeeld, as jy nie geld inkry nie, gee jou 10de vir God, saai jy, kom ons gaan kyk, jy siek miskien, jy het miskien longprobleme, rook jy miskien, en dit is ook om jy longprobleme, of jy het emfyseem, of jy het gout, soos ek, hy slaat baie keer by my toe, hoe lyk my eetgewoontes, beginne eers by jouself, interessant hoe klim die mense af, die oomblik as 'n mens goed aanspreek, mense wil lekker hemel toe gaan, hulle wil genietinge hê, hulle verkeerde genietinge, daar is nog baie lekker genietinge, maar in elk geval, kom ek, wil nou nie vanaand daar gaan nie, en weet jy wat, begin eers by jouself, na jy bely het, want hy sê in 1 Johannes 1 vers 9, as jy jou sondes bely, hy is getrou en regverdig, om jou sondes te vergewe, en vir alle ongeregtigheid te reinig, so as jy dit klaar gedoen het, dan gaan kyk jy eers, as jy nie in 'n woestyn tydperkie, soos die Israeliete was, dat God 'n bietjie aan jou skaaf, dat hy met jou besig is, en dan nou, jy kan nie 'n Boeddha in jou huis sit, bijvoorbeeld, of ander gemors, 'n drankpartytjie hou, en dan is jy in 'n sê jy nee, jy is maar net in 'n woestyn tydperkie, nee, he, jy het dit self oor jou gebring, dan is jy in die wildernis, dit gaan met jou swaar oor jou eie toe doen, maar, want God is nie spytvol nie, maar, wat wel gebeur, God kan jou in 'n woestyn vat, want hy berei jou vir iets voor,
Laas saterdag was ek en Andres in die woestijn. My vriend, vriendin, laat ek vir jou sê, laas saterdag aand, Andres sukkel om uit Oekraïne te kom, ons sukkel geweldig. Dit was my grootste wekkie, hy sien eindelijk die tyd om hom te kom uithaal. En ons sit met vijande op Facebook, jy sal nie glo nie, wat achterna bel, hulle bel grens, hulle bel borders, dit sê hulle, pas op vir hy ouwe, laat nie die saaitjie. As mense wat geweldig Afrikaans sprekende mense, wat, maar God sal met hulle self bezig raak, moet nou nie daar oor word. Maar die, wat ek wil sê is, en daar kan hy nie uitgaan laas saterdag hê. En moet ons die hele pad weer teruggaan, Oekraïne, ons word teruggeboek. En dan vat ons net oor die straat, sê terug. Maar weet jy wat, hierdie week het ons die ambassadeur van Suid-Afrika ontmoet hier binnen. Ons het ander oopdeure gekry, ons kontraktaadjies uitdeel, ons het een gebedsdag gehou, wat is 4 keer bid. En weet jy, ek kom achter mense, vat een preek, en om een ambassadeur te ontmoet, en seker goed groter as een gebedsaksie. Dis of mense dier die jare gewoond ach, ons gaan een bidure. Allemaal kom 200 kom kerk toe, maar die bidure aan kom 4 kerk toe. Mense wil nie bid nie, mense is nie lis daarvoor nie. En weet jy wat, ek wil vandag vir jou sê, donderdagse gebedaksie, een van die grootste dinge veroorsaak. Daar het groot dinge in Oekraïne, ek kan nie al die nuus plaas nie, my seisoen is nou eers weer voorbij van Oekraïne, ek sal paar goed plaas, nou en dan, nou moet ek weer ander goed doen. Maar dit maak nie die saak nie. Gaan kyk dan na jy jou eie sonde, nie jou aan mekaar aanklaan nie, as jy regtig een mooi lewe lei, kyk of jy in een woestijn lewe is. En dan, kan jy seker wees, God is nie spuitvol nie. God wil nie maar net vir jou dit moeilik maak nie. Maar God moet ons oplei ook wat uit jou. En die Heere is lief vir ons, en hy gee om vir ons. En ja, ek prijs die naam van Jesus. Hierdie hondjie is nou lus vir lekker blaf, wat nou hier aan die kant sit, maar ek kan bietjie kyk, hulle my loop, en, nou ja, ok, maar in elk geval, ek wil vanavond vir jou sê, wil jy nie meer tyd maak met die Bybel nie, wil jy nie stop om af te rammel die Bybel nie, wil jy nie gospel muziek opzet nie, wil jy nie jou Bybel op band installeer, as jy ry, ek sit op Bluetooth in jou kar, die Bybel op band, luister op pad werk toe, neem woord in, en jy sal sien hoe gaan jou leven verander. Nou ek wil afsluit vanavond om te sê, ek bid vir allemaal nou wat siek is, in die naam bo alle name, Jesus maak gezond, nie ek nie, God genees in Jesus naam. En Heere, ek dank jy, dat jy genees. Lupus, verbreek in Jesus naam. Heere my God, alle wat ook na die tyd opkom, mense wat opkom, dis verbreek in Jesus naam. Baie, baie dankie dat jy genees. Hoor gauw weer, sê ek, God is jy spuitvol, hy wil vir jou voorsien, maar gaan kyk maar, gee jy jou volle tiende, saai jy. Jy weet, ons wil hy God moet gee, maar ons wil hy saai nie. So, mense wil, hou nie daarvan as jy daar oor praat nie. Jy vind by my te saai nie, saai by God, vraag vir hom, waar moet jy saai? En as jy wil by ons saai, is jy baie welkom. My nommer plaas ek nou net, en dan kan jy my skakel, of 'n WhatsApp stuur. Ons het sendelinge, ons het klomp waar buiten, klomp dinge wat ons aanpak. In Suid-Afrika, elke week hardloop daar span uit, wat die evangelie verkondig, net by ons, van School of Fire, ek praat eers op die ander plek in. Nou die Heere sien julle, en God sien jou. Konstante hoë bloedsuikervlakke is die hoofoorsaak van type 2 diabetes, insulienweerstandigheid en oorgewig. 'N lae GI-dieet kan help om bloedsuikervlakke te beheer, eetlus te demp en diabeteskomplikasies te voorkom. Manna bloedsuikerbeheertablette help om die GI van die voedsel wat jy eet met soveel as 43% te verlaag en daarom help het om bloedsuikervlakke te beheer. Die produk kan saam met enige dieet gebruik word en is beskikbaar by alle apteke. Besoek mannaplus.co.za vir meer informatie.
School of Fire Bybelstudies. As jy vandag 'n sendeling wil word, of jy wil 'n pastoor word, maar jy moet by jou huis wees, kan jy oor die pos studeer. Gaan op YouTube, tik in School of Fire Bybelstudies, en jy gaan na ons playlist toe, en daar sal instructies wees wat jy nodig het om te volg, om 'n pastoor of 'n sendeling te kan wees. Vir meer inligting, kontak vir Ansuri Baardenhorst, of stuur vir ons 'n e-pos vandag. Jesus like jou. Ek wil kom dankie sê vir elkeen wat op hierdie Ukraine uitreik deel was. Elkeen wat gebid het, elkeen wat gee. Dit stop nie nou hier nie, dit was nie 'n fly by night nie. Hierdie ding gaan nou aan, ons gaan nou sendelinge terugstuur, wat met die vlugtelinge werk, wat moet verder gaan met berading. Hier stikkende mense, en hulle moet gehelp word. Ag net vir die mense wat dink, wie se kant vat ons luister, as ons in Rusland moet gaan help ons daar, as ons in Iran gaan help ons daar, as ons in Israel moet gaan help ons daar, ons is die lig vir die wêreld, ons doen dit vir Jesus Christus. So, nou is ons met hierdie projek besig in Ukraine. En baie, baie dankie wil ek aan God die Vader sê, en ek wil vra dat as jy hierdie video kyk, net sal dankie sê, daar was moeilike oomblikke, daar was benoude oomblikke, en dankie. En Here, ek wil vandag weer kom dankie sê dat my seun wat baie langer hier was en my skoondogter en dat U hulle beskerm het. Dankie dat ons ook verander is dat hy vanaand op die vliegtuig gaan klim Turkye toe, ek môre Dubai toe. Dankie aan U die eer. God, niks wat ons gedoen het nie, net U die eer. Laat elke traktaatjie, elke woord, elkeen wat uitgered is, 'n evangelis en 'n sendeling sal word in Jesus naam. God seën asseblief. Geniet so een of twee videootjies net hierna. Ongelukkig kan ons nie oral goed afneem en oral goed plaas nie, maar geniet dit, die Here seën. Goeiemôre, ons groet u in die mooi naam van Jesus Christus. Nou ja, Andreas, het jy enige boodskap vir ons vanoggend? Dobre jutro. Jesus lubetibe, Jesus na wika slawe, slawe na wika slawe. Ja, okay. Sê vir my, het jy Tswana gepraat of Kosa, of wat het jy gepraat? Russies, ek sê vanmôre vir jou, Jesus Christus het jou baie lief, en gee alle eer aan Jesus, wat jy rondom jou het. Ja, kragtige boodskap. As jy Jesus lief het, sal jy doen wat hy sê. Amen. Jy sal sy opdrag uitvoer om siele te haal. God seën jou, en mag jy hierdie dag geniet. Ek dink daar in Suid-Afrika is dit so 'n bietjie 'n vakansiedagie, en mag jy met die Here begin, en met God afsluit. God sê in jou, bid ook vir ons, dat dit 'n suksesvolle dag sal wees, in Jesus naam. God sê in jou, alles wat mooi is. Nou kom ek sê vir julle, die bomme het nou nogal tamelijk geval, en close contact, maar hierdie maak my banger, as 'n man so vinnig gerik, maar ek verstaan dit, want daar was nou, vliegtuie in die lig, en, moest hulle self gehoor, en hulle het gegooi, so, dan moet hulle seker nou maar vinnig ry. Maar sê nou, jy ry nou vinnig en jy val om, en dan kom jy die ris jou pad kos op. So, ek moet nogal sê, ek beweeg liefst te stariger uit die gevaarlike gebied uit, dan weet ek, ek kom dan uit. Dis nou sommer net so brokkie inligting vir jou wat beplan om oorlog toe te gaan.
Halleluja. Dank dat jullie samen met ons bid. Dank je dat ons, ja, bid voor ons, dat ons hier mensen gaan uitkrijgen. Dat is mensen wat in hierdie omstandighede nog hier zo blij. Ons is hier in Bakhmut. Hier in het nou hier geval. Ons. Daar is op jylle oog. Dit is wat ek soos die schrapnel nou hier achter my geval. Ons het een bus vol mense en ons is op pad uit. Prys die Here vir een succesvolle structure.